As 'n kind het jy altyd gesing, my God is so groot, so sterk en so magtig. My God kan alles doen. En in Lukas 8 bewys hy dit. Hy is sterk genoeg. Hy is sterker as die wind en die see in die natuur. Hy sê, bly stil en dan raak dit stil. Hy is sterker as die duiwels. Want daar was 'n man met die naam van Legio wat baie duiwels in hom gehad het. En Jesus het hom bevry en hy's daar weg en hy het gehuppel en hy was onder die beheer van God. Jesus is sterker as siekte. Want die vrou wat aan bloedvloeiing gely het en wat dit baie moeilik gehad het, wat verskriklik moeilik gehad het. Niemand kon haar help in die dorp nie. Geen dokter of spesialis het hy genees. Want hy het haar eensaamheid gesien, hy het haar begeerte gesien. En Jesus is sterker as die dood. Want hy het die 12-jarige dogtertjie in Lukas 8 het hy opgewek en lewe gegee. Hy wil dieselfde wonderwerk in jou lewe ook doen. Vertrou hom vir die wonderwerk wat hy gaan doen.